Goeiemôre. Gedagte vir vandag nommer 6 kom daar uit 1 Korintiërs 1 vers 2. En wat 'n magtige belofte van God aan sy kinders. Ek en jy wat Jesus aangeneem het. Ons is deur Jesus Christus se kruis opoffering vir ons aanvaarbaar vir God. Want sê die woord in 1 Korintiërs 1 vers 2. Aan almal, dit beteken mos, aan die mense van die tyd, aan die mense van die tyd, aan jou en aan my, aan almal, waar jy ook al mag wees. Nou, dis nie moeilik om te dink waar mens mag wees nie, en dit sluit my en jou kind van God in. Vers 2 sê, aan almal, waar jy ook al mag wees, wat die naam aanroep van Jesus Christus, hulle Here en ons Here. Paulus praat nie net met die mense daar in Korinthe nie, maar wel ook met ons, want die gedeelte sê baie duidelik wat Paulus sê en wat hy bedoel. Verder, aan almal, waar hulle ook al mag wees, wat die naam aanroep van Jesus Christus, hulle Here en ons Here, ons almal se Here, nê? En Jesus Christus is vandag ook my en jou wat Jesus die Here van jou lewe gemaak het, jou Here, ons se Here, God en Vader deur wedergeboorte se kinders. Kom ons bid. Vader, ons sê dankie dat U altyd by ons is, waar ons ook al mag wees, ja. Dankie vir die versekering, dat waar ons ook al mag wees, of in watter moeilike omstandighede ons is, wat se probleme ons het, en wat se berge voor ons opreis, U is daar met ons. Here Jesus, vandag roep ons op nuut aan, net om vir U dankie te sê vir ons redding, wat U deur die kruis namens ons sondes gedraai het. Dit is onverklaarbaar. Daar is nie woorde om dankie te sê vir dit nie, Here, want nooit sal ons dit ten volle kan begryp of kan verstaan nie, dat God afkom aarde toe in die mens en as Jesus Christus, dit roep 'n jubelende loflied uit ons harte op. Amen.